Ek wil net sê, ek is ongelooflik opgewonde oor wat God besig is om vandag in die wêreld te doen. Dit is, soos ons in Afrikaans sê, mind-boggling. Dit is regtig wonderlik en dit is vir my wonderlik om vandag iets daarvan met julle ook as gemeente te kan deel. Mag die Here ons saam wees so ryklik seën en ek is baie opgewonde ook oor die feit dat dit juist vandag by Vishoek is. Toe ek gesien het tot watter mate julle as gemeente betrokke is, reeds by Feba Radio sedert 2012, ek dink ek en Otilio was in 2012 hier gewees, sedert die nooit weer nie, of miskien eenmaal, ek weet nie, kan nie onthou nie, maar wonderlike werk wat julle ook tot by die uithoeke van die aarde doen. Gemeente, kom ons val in eer betoon voor hom neer. Kom ons buig. Kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape, deur sy hand versorg. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons sing saam. Lied 209 en 212 die versies soos wat dit verskyn. Thank you.
Dankie. Die kinders kan nou na julle klassies toe gaan, katechese. Is lekker om julle ook hier te hê. En ek verstaan daar is heel wat mense wat deur middel van die media ook ingeskakel is by die diens. En dit is lekker om te weet dat ons 'n groot klomp mense so by mekaar kan wees in hierdie erediens. Kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. In die stilte van hierdie gebou en in die stilte wat U in ons harte skep, kan ons nie anders nie as om voor U te buig in aanbidding. Voor U te buig en regop te kom met lof in ons harte en in ons gedagtes oor wie U is, wat U doen, hoe U sorg, hoe U red en genadig is. Ons wil U loof en prys met woorde, met lied, met klank, met ons hele menswees wil ons U loof en prys, omdat U so groot is, so wonderbaar, so lieflik, so vol van alles wat ons hier op aarde nodig het, en nog meer. Dankie dat ons die genade mag hê om vandag as gemeente so by mekaar te wees in U teenwoordigheid, wat nie net hier is nie, maar U teenwoordigheid waar ons ook al gaan, omdat U binne in ons leef. Ja, selfs tot by die uithoeke van die aarde. En ons harte gaan vandag uit na elke plek waar daar vandag woordverkondiging plaasvind. In geboue, sommige baie nederig, bouvallig selfs, bome, oop ruimtes, in die skel son, oral waar mense in U naam by mekaar kom. En ons bid dat die verkondiging van U evangelie vandag kragtig sal wees, ook in geknelde plekke in lande waar daar oorlog is en waar daar haat is en nyd is, dat U woord kragtig sal spreek tot almal en dat U koninkryk sal kom. Vader, ons is as mense hier by mekaar wat ook bewus is van ons kleinheid en nietigheid, dat ons maklik foute maak, dat ons selfs sondig, selfs geneig is om willens en wetens die verkeerde te doen, by tye wanneer ons swak is. Dankie vir U wet en U woord van die Ou Testament, die 10 gebooie dwarsdeur tot U wet van liefde vir U en vir ons naaste. En dankie dat ons by U kan kom skuiling soek, U wat aan die kruis vir ons gehang het en wat vir ons opgestaan het uit die dood en leef tot in alle ewigheid, opgevaar het ook na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Dankie dat ons in U mag glo, dat U die gawe van geloof in ons harte uitgestort het en lewend maak meer en meer elke dag. En dankie dat U vir ons vergifnis skenk. Van die kruis af, dwars deur al die eeue, tot in ons eie harte. Dankie Vader. Nou wil ons U woord oopmaak en daaruit lees en ons bid dat U vir ons daarin sal begelei, elkeen soos wat ons hier sit. In die naam van Jesus, amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Openbaring hoofstuk 3, die boodskap aan Philadelphia, maar voordat ek het lees, net so 'n klein inleiding.
Hierdie brief aan die gemeente van Philadelphia is so ryk aan betekenis dat dit onmoontlik is om vandag regtig tot die diepte daarvan deur te dring soos wat dit nou met al die skrifgedeeltes in die woord is. Ons kan net by 'n paar gedagtes stilstaan en dan wil ek graag daarna deur middel van 'n paar PowerPoint skuifies net vir u vertel van wat ons in Feba Radio doen en dan 'n kort video ook vertoon van wat in Rusland geskied is, van hoe dit mense amper sê op grondvlak werk, hoe radio mense se lewens impakteer. Ons stel die gemeente se spoor op in Openbaring 1 alreeds, daar die heel laaste boek in die Bybel. Johannes, die skrywer van die boek, sien 'n treffende visioen van Jesus Christus. En hy staan tussen 7 goue staanlampe. Die staanlampe verwys natuurlik na Christen gemeentes in daardie tyd en wat bestaan het in wat vandag Turkye is. Sommige van u het waarskynlik al in Turkye gaan toer en die gemeentes, die plekke waar die gemeentes was, besoek. Dis nog al baie interessant. Ek was self nog nie daar nie, maar dit behoort baie wonderlik te wees. Nou is dit betekenisvol dat Christen gemeentes met lampe vergelyk word. Dit beteken dat elke Christen gemeente op aarde is in wese bedoel om 'n skynende lig te wees. Soos julle. Ek hoor dit en ek sien dit. 'n Skynende lig, 'n lamp wat helder staan, wat hoog staan en helder lig gee in die omgewing. Nou is dit ook interessant om te sien dat Jesus Christus tussen hierdie lampe staan, wat vir ons iets sê van hoe betrokke hy is by elke gemeente op aarde, ook by ons in Vishoek. Ook die ander gemeentes wat hier in Vishoek mag wees, ander kerke, ander denominasies. Hy staan tussen ons, met ander woorde, hy weet alles van ons, hy sien alles van ons, hy weet precies hoe ons harte is, hy weet wat ons doen, hy weet waarmee ons besig is. So word daar in elkeen van hierdie 7 gemeentes 'n brief geskrywe. Die meeste van hulle word tereggewys, omdat daar probleme in die gemeente is. Net 2 word, kom ons sê, nie tereggewys nie. Hulle word mooi dinge van hulle gesê. Smyrna en Philadelphia. Kom ons lees die brief aan Philadelphia. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Philadelphia, so sê die Heilige, die ware God, hy wat die sleutel van Dawid het, wat die deur oopsluit en niemand sal het weer toesluit nie, en dit toesluit en niemand sluit het weer oop nie. Ek weet alles wat julle doen. Kyk, ek het die deur voor julle oopgesluit en niemand kan dit weer toesluit nie. Ek weet dat julle min krag het en toch het julle aan my boodskap vasgehou en my nie verloon nie. Kyk, ek beskik dat van die lede van die sinagoge van die Satan, die mense wat daarop aanspraak maak dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar lieg. Kyk, ek sal maak dat hulle kom en voor julle kniel en erken dat ek julle lief het. Omdat julle aan die boodskap van my volharding en leiding vasgehou het, sal ek julle ook vashou in die tyd van beproeving wat oor die hele wêreld gaan kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Ek kom gou, hou vas wat julle wet, sodat niemand julle kroon wegvat nie. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal vir altyd daar bly. Ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, die Nuwe Jerusalem, wat van my God af uit die hemel uit afkom. En ek sal ook my eie nuwe naam op hom skrywe. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Tot sover. Ons kyk 'n bietjie na die stad en die omgewing waar binne hierdie gemeente bestaan het en gelewe het. En dan kyk ons na iets oor die gemeente self. En dan kyk ons na 'n gedagte, 'n kort gedagte of 'n boodskap wat ons ook as Vishoek gemeente met ons kan saamneem die toekoms in. Dis 'n baie interessante stad. Philadelphia het meer as 100 jaar voor Christus reeds tot stand gekom.
op 'n hoofposroete tussen langs 'n rivier in Klein-Asië. Daarom was dit ook 'n baie goeie plek gewees vir militêre en handelsbedrywighede. Die plek het selfs bekend gestaan as die poort na die ooste. So daar was baie beweging gewees deur hierdie stad. Die vallei waarin dit geleë was, was baie vrugbaar, die grond en die water van die rivier wat hulle gehad het. So daar was baie landbouaktiwiteite en wingerde, iets wat ons hier in die Weskaap ook ken, en ook graanlande. So dit is 'n baie bekende omgewing as ons daar sou kom. Daar was ook 'n sterk Joodse teenwoordigheid in hierdie stad. En natuurlik binne die konteks van die Romeinse oorheersing van daardie tyd was daar ook 'n baie sterk keiseraanbidding en 'n afgode aanbidding. Daar was allerhande gode waarvoor daar tempels bestaan het soos wat ons in die Nuwe Testament geleer het. Nou dit sê al klaar baie van die uitdagings vir hierdie klein gemeentetjie in Philadelphia, wat in daai stadium deur die Jode en deur ander mense beskou is as 'n snaakse klomp mense, eintlik 'n soort van 'n sekte. Goed, kom ons kyk 'n bietjie na hierdie gemeentetjie. Ons lees dat dit maar 'n klein gemeente was met min krag. Daar was nie baie mense nie en hulle het maar baie swak gevoel. Hulle het regtig swaar gekry van die kant van die Jode veral, wat op allerhande maniere probeer het om die Christene te diskrediteer en te benadeel. Hulle het aggressief verkondig die Jode dat hulle die ware volk van God is, soos wat ons in die Ou Testament hulle spoor opgetel het en soos wat dit in die Nuwe Testament ook uitgekom het. So hulle het erg neergesien op hierdie klompie Christene, wat bestaan het uit Jode en ook mense uit die heidendom. Op sosiale gebied is hulle baie te nagekom, hulle het fisies ook swaar gekry. Ons weet hoe die Christene vandag nog in die wêreld ly in sulke omstandighede, op allerhande moontlike maniere. Hulle is uitgesluit uit die samelewing en geïntimideer, hulle is ontneem van inkomste, hulle het nie maklik werk gekry nie, en geleenthede om te mag koop en te verkoop is van hulle ontneem. So hulle het in armoede ook geleef, en daar is die hele tyd onder druk gewees. So dit regtig, regtig baie moeilik gegaan met hierdie klompie mense. Maar nou, wat beteken dit vir ons? Wat sê dit vir ons as moderne gemeente ook en die kerk? Dit mag wees dat daar vandag nog Christengemeentes is. Om die waarheid te sê, ons weet dat daar baie Christengemeentes in die wêreld is wat onder allerlei moeilike omstandighede swaar kry en in die moeilikheid is. En dit hoef nie net gemeentetjies daar ver te wees, ook in ons eie land is daar sulke gemeentes wat onder allerhande moeilike omstandighede swaar kry. En dan is daar natuurlik die invloed van die moderniteit, die tydsgees waarbinne in ons leef, wat maak dat sommige mense nie meer kans sien om verder te glo nie. Hoe hartseer dit ook al mag wees vir ons. Ons almal ken waarskynlik mense, selfs familielede, wat sê hulle wil nie glo nie, hulle kan nie glo nie. Die ergste is dat prominente leiers ook omkeer en sê maar hulle verstaan dit nie, hulle wil nie, hulle kan nie. So die kerk is van alle kante af eintlik onder druk. Maar goed, kom ons kyk 'n bietjie na Philadelphia. In die wêreld van Feber Radio kry ons voortdurend te doen in hierdie 1040 venster blok lande wat julle hierdie pragtige kaart ook van het, met mense en met gemeentes te doen soos die Philadelphia gemeente wat letterlik ly omdat hulle glo in Jesus Christus, en omdat hulle nie net glo in Jesus Christus nie, omdat hulle van hom getuig. Hulle lig laat skyn. Ons weet van hulle, dis moeilik. En baie van hulle mag partykeer voel, is dit te midde van soveel teenkanting en lyding regtig die moeite werd om te bly glo. Ons sien God dan nie.
Ons sien nie vir Jesus nie. En so, soos die mense nou maar redeneer. Maar juist dan, te midde van al hierdie dinge, kom hy wat alles sien en van alles weet, met 'n persoonlike brief as het ware uit die hemel, en bevestig rotsvas, hy is die ware God. Hy is die lewende God. Ons ken mekaar nie, soos wat ons vandag hier by mekaar is nie. Ek weet nie wat alles in u lewe gebeur, en wat se omstandighede daar is, en wat se druk u eie geloof ook onder is nie. Maar vat dit vandag, dat ons vir mekaar in die oë kan kyk en kan sê uit die woord van God, wat ons aanvaar as die woord van God, hy sê vir jou, ek is. Ek is. Ek weet van jou. Ek ken jou. Ek weet van alles in jou lewe, ook die swaar. Hy is die lewende God, nie die keiser nie. Kyk, in daardie tyd toe die Jode gelewe het en toe die Christene in Philadelphia gelewe het, was dit dik in die samelewing, dat die keiser God is en hy moet aanbid word. Maar nou kom sê die Here deur hierdie briefie, hy regeer, nie die keiser nie. Hy is die God op wie die gemeente kan staat maak, nie die politici nie. Nie wie ook al in die politici die hoë koppe is nie, en wat hulle ook al doen nie, en wat die staatskorporasies ook al doen nie. Hy is in beheer. Dit mag wees dat daar omstandighede in ons lewe was, soos my pa toe hy op sy sterfbed gelê het, amper soveel pyn beleef het, dat hy vir my gesê het, maar God is nie in beheer nie. Gelukkig weet ek, hy was 'n gelowige, en dit was maar 'n uitroep van hulp, om hulp. Ons weet waar hy vandag is, en dit is vir ons wonderlik. Moeilike tye. En nou sien God raak dat hierdie gemeente van Philadelphia, ten spyte van al hierdie moeilikhede en die feit dat hulle min in getal is en nie baie krag het nie, tog op en wakker is. En dat hulle aanhou om te glo, aanhou om te bely en te beleef dat Jesus die Christus is, dat hy die heilige en die ware God is. So hierdie klein groepie mense sê nee, julle kan doen wat julle wil met ons. Julle kan sê wat julle wil. Ons bly vas aan Jesus as ons Heer en ons Heiland. Hulle het bly glo dat geen magte en kragte van daardie tyd regtig in beheer is nie. Hulle het eintlik bo oor dit alles gesweef en uitgekyk en gesê nee, dis maar deel van hierdie wêreld. Ons het 'n ander werklikheid wat dwars deur al hierdie dinge kyk, wat bo oor dit kyk en verby kyk. Ons sien Jesus wat in beheer is. Kortom, liewe vriende, die gemeente het getrou gebly aan Jesus Christus en daarom herhaal die briefie dit weer net vir hulle. Kyk, ek het 'n deur voor julle oopgesluit en niemand kan het weer toesluit nie. Net vir hulle, net vir julle ook, net vir ons. Dit beteken twee dinge en daarmee wil ek die boodskap gedeelte afsluit. Eerstens word hulle openlik daartoe deur God verklaar as lede van sy koninkryk. Hy sê vir julle, julle kan seker wees dat julle aan my behoort en dat julle plek in die hemel bespreek is. Die deur beteken hier die ingang tot die koninkryk van God. As jy glo in Jesus Christus en met jou ganse lewe op hom bly vertrou, dan het jy die ingang, die deur gevind wat jou toelaat tot die koninkryk van God. Hulle behoort nou aan hom en daarom ontvang hulle ook die belofte dat hy dwars deur alle lyding en wat hulle ook al mag beleef, by hulle sal bly. Hulle is nie alleen nie. En daarom, tweedens, omdat hulle so tot kinders van God verklaar is, is hulle ook skynende ligte in die wêreld, want ons weet mos wat se verskil die evangelie in ons eie lewens maak. En wat se blydskap dit bring, wat se vreugde dit bring, wat se bekering dit bring, wat se nuwe goeie dinge in ons lewe gevestig word. En daarom begin hulle dit uitleef in die samelewing soos wat ons dit hier in Vishoek ook doen.
En is hulle skynende ligte nie net in hulle eie omgewing nie, maar selfs tot in die ooste. Weg, tot by die uithoeke van die aarde. Saam met die handelaars, saam met die militêre magte, gaan hulle om hierdie lig van die koninkryk uit te dra. Jesus vertrou dit aan hulle toe, om die blye boodskap, wat uit die hemel kom, deur Jesus Christus en deur sy gees, met krag en met entoesiasme na die res van die wêreld uit te dra. So, hoe lyk dit? Kan ons, ons Christen gemeentes in Suid-Afrika en ook die gemeente van Vishoek, sy naam in Philadelphia se plek, invoeg? Tot 'n sekere mate ja, ons het nie dieselfde omstandighede nie. Deur die genade van die Here is ons vry en ons kan die Here dien sonder om bevreesd oor ons skouer te loer. Maar daar is ook baie ander dinge wat ons maak dat ons ook ons naam daar kan invoeg. By Feba Radio staan ons verwonderd oor gemeentes vir wie daar vandag ook nog gesê word, kyk, ek het 'n deur voor julle oopgesluit en niemand kan dit weer toesluit nie in die werk wat julle doen. In die skyn van lig tot in die uithoeke van die aarde. Gemeentes wat aan Jesus Christus bly vashou en hom aanhou dien ten spyte van watter moeilike omstandighede daar in individue en in huise in ons gemeente ook al mag wees of in die geskiedenis van hierdie land waarin ons woon of wat ook al is, ons bly skynende ligte. Gemeentes wat juist so onder die druk van teenstand en lyding oop is, 'n oop weg het na 'n ongelowige wêreld. Ons is ook opgewonde oor die wonderwerk van radio-uitsendings waar mense nie kan kom nie. Waar sendelinge bitter moeilik kan kom en dit is ook verskriklik moeilik om die taal aan te leer, die vreemde kultuur se koste aanvaar ensovoorts en dit is natuurlik bitter duur. Ons weet wat kos dit om die evangelie uit te kry by lande ver van hier. En nie dat dit nie nodig is nie. Dit is verskriklik nodig dat ons fisiese teenwoordigheid ook by mense sal wees. En selfs deur die radiobediening is daar fisiese teenwoordigheid van gelowiges in die nuwe gelowiges se lewens wat deur middel van radio tot bekering gekom het. Ons staan verstom voor wat God besig is om te doen in die wêreld. En ons besef net, God het 'n deur oopgesluit deur middel van radiobediening en ander media, ook televisie, ook internet, allerhande gadgets wat ons kan gebruik, om letterlik sy lig tot by die uithoeke van die aarde te laat skyn. En ek wil vir u sê, dit mag nog 100 of 200 of 1000 of 10.000 jaar duur, maar die wederkoms is naby. Die wederkoms is naby. Want almal kan vandag hoor. Kom ons kyk 'n paar skyfies. As jy graag dit wil doen, laat ek net so daar. Feba en FEBC. FEBC is eintlik 'n... Ons is eintlik almal maar deel van FEBC, maar dit is nou die wêreldwye organisasie Far East Broadcasting Company. En die doel wat ons het is om Christelike radioprogramme na die minst bereikte en die onbereikte mensegroepe van die wêreld uit te saai en dat luisteraars Jesus Christus as verlosser leer ken, gehoorsaam en saam met gelowiges ook dien. So ons probeer 'n netwerk vorm, nie net deur die evangelie uit te saai nie, maar ook mense in kontak met mekaar te bring sodat hulle gemeenskappies kan vorm selfs ondergronds omdat dit gevaarlik is om openlik die Here te dien en die Bybel te lees ensovoorts. So dit is 'n netwerk wat ons saam met ander kerke doen. Al daardie rooi kolletjies is die lande en die gebiede waarheen ons uitsaai. Soos julle kan sien is China en Indië totaal rooi. Totaal rooi, want daar is honderde, indien nie duisende nie, onbereikte of minst bereikte mensegroepe wat vreemde tale het en wiese tale ons ook dan probeer uitsaai. Die volgende skyfie wys vir ons dan ook die voetspoor van al ons uitsendings. Ek sal nou 'n bietjie moet omdraai om 'n paar statistieke te sien. Verskoon my asseblief hierdie bles.
150 miljoen kontakte per jaar. Dit is, ek weet nie of jy weet wat dit beteken nie. Dit is soos 'n gemeente wat werk in die wêreld en hulle maak 150 miljoen kontakte met mense wat belangstel. Wat sê, hier is ek. Die ander syfer wat ons noem is meer as 10 miljoen mense wat jaarliks tot bekering kom, wat ons letterlik van weet dat hulle Jesus aanvaar as verlosser. En dan ook om die mense natuurlik by te staan. 152 ongewone tale in 50 verskillende lande. Nou beteken dit nie dat ons hier in Suid-Afrika het 'n atelier en ons saai in 152 verskillende tale uit nie. Dit is mos heeltemal onmoontlik. Nee. Ons maak van moedertaalsprekers gebruik in al daardie verskillende lande en ons het ook hierdie hele gebied vol van hoofkantore of uitsaai sentrums en ons koop ook lugtyd uit by bestaande sekulêre radiostasies. En dan saai ons so die evangelie uit. Partykeer is dit aan 'n bepaalde groep net 'n paar uur per dag, maar dan is ander groepe wat ons 24 uur per dag uitsaai, afhangende van hoe ons dit regkry en wat die omstandighede is. 152 ongewone tale wat moedertaalsprekers ons help om dit uit te saai in 50 lande. En ons saai nie net in FM uit nie, soos wat ons in Suid-Afrika nou al gewoond is nie, die helder stem van FM. Ons saai ook nog steeds uit in kortgolf en in mediumgolf en ook op baie ander maniere, omdat daar baie mense is wat in gebiede woon waar FM syne nie kan kom nie. En ons weet dat kortgolf, die van u wat radio kennis het, weet dat kortgolf trek oor groot afstande, gaan op tot in die ionosfeer en dan bons het weer af. So mense wat in berge en in bosse woon, kan dit ook ontvang as hulle die stelletjie het om dit op te vang. Ons totale tyd is 1571 uur per dag, as een mens al die uitsendings per dag oor die hele gebied by mekaar tel. 1571 uur per dag wat ons uitsaai. En die werk het tot stand gekom hier so net na die Tweede Wêreldoorlog, soos ons is nou omtrent so 70, 80 jaar oud. So het hierdie werk uitgebou deur al die jare. R80 per minuut, wat het gemiddeld kos om die evangelie so in mense se harte en lewens te kry. Vishoek gemeente het 14,5 uur uitsaai tyd alreeds geborg. So gaan maak nou maar self die sommetjie. Waarvoor ons net verstom staan, want dis min gemeentes wat doen wat julle doen. In terme van die uitreik na die uithoeke van die aarde deur radio. Nie een van u hoef tot in Rusland of in Japan of in die Filippyne of in Indië of in China te gegaan het om dit te doen nie. Net jou gebed, net die geld wat u deur die gemeente ook gee, doen dit. 14,5 uur uitsaai tyd. Dis massief. En ons wil vir julle baie dankie sê daarvoor. Baie dankie. Dankie ook vir die deurkollekte wat vanoggend opgeneem word. Goed, kom ons kyk 'n bietjie verder. Daar is nou 'n toneeltjie van iemand wat 'n moedertaalspreker is, sê maar hy is 'n Sri Lankaan of 'n Indiër of wie ook al, en hulle help vir ons om die uitsendings te maak in hulle eie tale en ons help natuurlik teologies en ook om die skrifgedeeltes en so aan baie van hulle is gelowiges wat alreeds baie kennis het en ondervinding het as gelowiges en dan kan hulle so die evangelie uitsaai. En dit maak die programme baie effektief en relevant, want die mense wat dit hoor, hoor iemand van hulle eie taal en hulle praat oor die dinge van wat hulle as volk beleef. So dit is nie kultuurvreemde goed wat ons uitsaai nie. En al die programme wat ons uitsaai, daardie skuifie wys vir ons, ek kan maar net aangaan totdat die skuifie vol is, Bybelonderrig, musiek en allerlei mooi programme ook, kultuurprogramme en programme wat vir mense in hulle spesifieke leeftye belangrik is en kosbaar is, vir
kinders byvoorbeeld, vir mense wat nie kan sien nie, vir mense wat honger is, ensovoorts, ensovoorts. So kan 'n mens aangaan. Jong mense, ouer mense, vroue, mans, teikengroepe, so saai ons hierdie programme uit. Die onderbou van dit alles is die evangelie. En so hoor die mense iets wat vir hulle nie net hulle fisiese lewe help nie, maar ook hulle geestelike lewe baie help. Dankie. Hierdie is, ek moet nou nie probeer om nie klein te lees nie, ek sal vinnig die verhaal van die vrou probeer vertel. Sy was iemand in Mali en sy het vir ons geskrywe dat sy siek was en op 'n manier kontak gemaak het met Feba Radio en ook 'n Christen predikant in daardie land, wat in daardie stadium nog daar was of is. En so het sy die Here Jesus aanvaar en sy het gesond geword. Nou haar moslim bure en familie was nie baie opgewonde daaroor nie. Toe sy weer slegter word, sy het weer siek geword, toe sê hulle vir jou, dit is nou 'n aanduiding dat jy gestraf word omdat jy die moslim geloof verlaat het. Toe sê sy, en dit is nou daar baie duidelik geskrywe, I decided to die a Christian rather than become unfaithful to God to please people. So sy het net eenvoudig gesê, hierdie geloof is vir my so kosbaar, dit is vir my so waar, dit kan nie anders as om die waarheid te wees nie. Dit is 'n lig in my lewe. Maak nie saak wat met my gebeur nie, ek kan nou maar doodgaan. Ek sal nie weer teruggaan nie. En kort na daardie belydenis het sy gesond geword. En sy is vandag 'n lewende lidmaat in die kerk. Die volgende skyfie wys vir ons van hoe mense ondergronds by mekaar kom en luister na 'n erediens wat uitgesaai word omdat hulle nie 'n predikant mag hê nie. Of hulle mag ook nie openlik die Bybel lees nie. En hierdie persoon het gesê, baie dankie vir wat die radiobediening vir ons beteken. Ons het nie 'n predikant nie, en daarom is die radio vir ons 'n pastor. Dit help vir ons baie. Goed, die volgende skyfie wys maar net vir ons hoe koste-effektief dit is om van radio-uitsendings gebruik te maak. Daar is lugtydkoste, klik net weer, dankie, daar is vervaardigingskoste en ligtheidkoste en het kost min of meer R80 per minuut om die evangelie so in mense se harte en lewens te kry. Ons het geen ander inkomste nie, maar as net doodgewoon gelowiges soos julle en gemeentes wat ons besoek en vertel en dan voorsien die Here vir hierdie werk wêreldwyd waar ons ook al werk en uitsaai. Iemand vra baie dikwels vir ons, maar kan die mense hier in Suid-Afrika ook opvang? Nee, want Suid-Afrika is bereik met die evangelie. Nie almal glo nie, maar dit is beskikbaar vir almal. En daarom saai ons nie in Suid-Afrika of in die westerse wêreld uit nie. Ons mag miskien alreeds dink aan Wes-Europa, omdat Wes-Europa weer so ver teruggeval het in die ongeloof. Maar in die stadium is dit ook vir Wes-Europa beskikbaar. Hulle glo dit net nie. Maar ons fokus, en dit is ons roeping, anders as ander televisie, Christen televisie uitsaaiers en radio uitsaaiers, wat met 'n haalgeweer skiet, ons skiet met koelgewere. Spesifieke mense, spesifieke groepe, spesifieke gelowiges of mense wat nog nie glo nie, tale, om die evangelie so in die mense se lewens te kry. In 'n sekere sin is ons 'n parallelle bediening saam met geopende deure. Die ken julle. Goed, Jesus se diep verlange na die wêreld weer klink oor die radio en dit is ons as gelowiges ook hier in Vishoek se gebede en fondse wat dit moontlik maak. Baie baie dankie. Ek wil baie graag net 'n kort video vir julle speel van wat daar in Rusland geskied is, net om vir ons te verduidelik hoe dit werk. Dankie. CBC Russian Ministries is the only Christian radio network in Russia, broadcasting on FM, AM, via satellite and the internet. With centers in Moscow and St. Petersburg, we bring the good news of Jesus Christ to millions living in Russia and beyond. People listen to FBC on their way to work, in their cars, on the subway, and many listen at home.
breaking through all the noise and chaos of their lives, we share the love of Jesus Christ. Today, I want to tell you about one of our listeners, a young woman named Olga. As it often happens, Olga came to know Christ through a crisis. It all began when her mother became ill. The doctor said that there was no treatment for her disease. All I could do was watch as she was slowly dying. Every year, it was becoming more and more difficult because we lived together and I had to take care of her. I was working and spent part of my salary on diapers, hiring a helper, and buying medicine. So I became accustomed to this way of life. It was my life. Then my grandmother became terminally ill, and at that point, I felt completely broken. I could not live like this any longer. And this young lady, Olga, found herself taking care of two dying women. This meant no personal life, no family, no career. She felt like she was dead to a normal, happy life. I had a radio in my room, and I usually listened to popular music stations. But one day, I turned my dial, looking for something different. And completely by accident, I found FEBC, and I heard a song. It was not a well-known song, rather, it was an unknown composition, but somehow it touched me. I listened some more, and slowly, an incredible peace entered my heart. And then I began noticing that I wanted to listen to this radio station as much as possible. Every morning before going to work, I tried to tune into FEBC. And one day, she was listening to this source of encouragement that she fell in love with, and she heard a request for financial support. She decided to give something to this radio station. She gave 100 rubles, or $3. And that same week, God responded to what I had done. I received a bonus at work, $100. It was a complete surprise. It felt like God began some kind of dialogue with me. I understood that God is a person that really exists. After listening for several months, I began to attend a church, which became my home. FEBC Radio played a great role in my coming to Christ. Olga's life changed radically. Her mother and grandmother accepted Christ. She got married and had children. She is active in her local church, and she now has purpose and joy in her life. We are in ministry to help people like Olga, but we could not do any of this without your support. On behalf of all of us, I want to thank all of you who give to FEBC. We need your prayers and we need your support. Together we can do a lot for God. May the Lord bless you. Oh, ons moet baie bid vir die mense in Rusland en Oekraïne, nê, soos in ander gebiede in die land en in die wêreld ook. Dit mag wees dat daar sommige van u is wat voel het, maar ek wil op 'n manier meer betrokke word by hierdie bediening, meer direk. Ons wil graag, ons kan ook inligting uitstuur na julle persoonlik, en daarvoor moet het ons dan net die kontakbesonderhede nodig, wat jy vir ons kan gee, e-pos en selfoon en adres en al hierdie ander dingetjies wat nodig is op die, kom vul het gerus in daar by die tafeltjie, by die thee, en dan kan ons op 'n deurlopende grondslag ook op selfoon byvoorbeeld elke dag een stukkie deurgee waarvoor jy spesifiek kan bid. Dit is letterlik net een saakie per dag wat die mens dan voorbidding voor kan doen. Ek en my vrou gebruik dit en dit is vir ons tot groot, groot seën. Ons weet, dit maak een verskil in die wêreld. En ons het ook ander inligting wat jy kan gaan lees by die huis. Kom kry gerus daarvan. Ons sien graag vir jy en ons sal ook graag nog vrae wil beantwoord as daar is. Baie, baie dankie vir die geleentheid. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat u vir ons deur middel van Feba Radio besoek het vandag en dat u eintlik ook diep in ons harte ingekruip het deur te sien wat u besig is om te doen in die wêreld tot by die uithoeke van die aarde. Ons het gedink
Dit is maar net waar die kerk maklik kan bestaan, waar die kerk teenwoordig is, maar nou besef ons, dit is al oor die hele wêreld versprei, van oos tot wes, van noord tot suid, onder alle omstandighede, selfs waar die evangelie van Jesus Christus nie welkom is nie, en waar dit gevaarlik is om Christen te wees. Baie dankie Vader vir die gemeente van Vishoek, vir die rol wat hulle ook speel in ons werk en die verskil wat dit maak in die wêreld. Ek bid vir hulle, ook in hulle eie uitreik pogings en aktiwiteite wat so wonderlik is in eie omgewing en tot by ander plekke ook in die land en die wêreld. Seën vir hulle ook verder op hulle lewenspad as gemeente. Seën vir die leierskorps. Geef hulle wysheid vir elke dag. En Vader, ek bid dat u uw koninkryk in hierdie dorpie wyd sal laat groei. En dat hulle vreugde groot sal wees. Ons bid vir almal wat swaar kry in die gemeente, het sy dit siekte is, of ouderdom, of fisiese omstandighede, gee toch uitkoms. En dankie vir mense wat omgee vir mekaar. Gaan met ons in hierdie week, tot u lof en eer, in Jesus naam, Amen.